Goeiemôre. Dis lekker om so op 'n Vrydag saam met julle te wees. Ek wil eers kyk. Ja, lekker om saam met julle te wees. Dit is Vrydag. Koos julle, Jonah, Kathy en Tannie Mari. Lekker om saam met julle wees, Gerard. Ek sien jy is so op. Dis so lekker om saam met julle te kuier. Bennett, julle kamp te lekker daar op die punt het ek gehoor. So lekker om saam met julle vanoggend te wees. En hoe ongelooflik was het gewees om gister net deur die psalm te gaan saam met Inel. Net om te hoor dat Jesus na die paasfees ete ook gesing het. Ongelooflik. Ons lees vanoggend verder uit vers 27 uit. Toe sê Jesus vir hulle, julle sal allemaal van my afvallig word. En daar staan immers geskrywe, ek sal die herder doodmaak, en die skape sal uit mekaar gejaag word. Maar nadat ek die dood opgewek is, sal ek julle vooruit gaan na Galilea toe. En Petrus het vir hom gesê, al sal hulle ook allemaal van jou vallig word, ek sal nie. Jesus sê toe vir hom, dit verseker ek jou, jy sal vandag nog in hierdie nacht, voordat die haan 'n tweede keer kraai, my 3 keer verloon. Maar Petrus het nadruklik gesê, al moet ek saam met u sterwe, ek sal die beslis nie verloon nie, en al die ander het dieselfde gesê. So, nou, toe Jesus met hulle gesels en hulle verduidelik dat allemaal afvallig sal word, en dan daarop verwys dat hierdie vervul moes word, het in 'n mate toch gewys dat Jesus in beheer was. Jesus is in beheer. En direct nadat hy het gesê het, lees in vers 28, dat Jesus reeds al ver na die kruis kyk, dat hy al agter die kruis kyk, dit sê maar, my fokus is al klaar nie meer hierso nie, maar verder as dit. En daarom sê hy, ek sal uit die dood uit opstaan, en ek sal julle vooruit gaan. En is dit nie ongelooflik om te sien dat Jesus absoluut in beheer is van hierdie hele situasie, dat hy weet dat hy die Messias is, en dat hierdie die geskrifte is wat vervul moet word, die profesie wat vervul moet word, en Jesus wil op 'n manier vir sy studente, vir sy disciples wys, ek is in beheer, ek is in beheer. Hy sê vir hulle, ek gaan vir julle vooruit gaan. En dit is Jesus waar Petrus half dit nie wil aanvaar nie. Dit is half Jesus Petrus waar Petrus sê, maar hier kan nie gebeur nie. Ek sal nie afvallig word nie, dit sal nie gebeur nie. En dit is asof Petrus homself nie ken, dit is asof Petrus homself opstel vir failure. Want dan sê Jesus vir hom, Petrus, maar jy gaan dit doen. En dan sê Petrus eintlik, en eintlik hierdie woord het hy gebruik in vers 31, maar Petrus het nadruklik gesê, nou raai nadruklik gesê, is die enigste woord hulle hier so gebruik om dit te gebruik, dit is hulle noem het een adverb en dit is die enigste plek waar een beklemtoon gesit word, dit is waar Peter sê hy sal nadruklik gesê ek, al moet ek sterwe ek sal die beslis nie verloon nie. Dit is die enigste plek in Marke, of in die evangelies waar het so uitgedruk word, en dit is ook een manier hoe die Petrus' weergawe was. Hoe Petrus gesê het, maar dit is sy weergawe, en hy net wil klem daarop gelet. Die punt ons lees hierso, van Jesus wat in beheer is. Jesus wat in beheer is van die hele situasie, wat al besig te fokus na die kruis. Sy oë is al na die kruis. En dit is asof Petrus hulle nog steeds dit wou veg, die hele proces wou veg. In plaas van net om die Here te vertrou, te weet hy is die Messias, te weet alles gaan okay wees. En partykeer voel ons ook so, nee, partykeer voel ons ook ons wil nog beheer hê op, en in daai oomblik wil ons beheer hê, en ons wil alles bestuur, en amper soos Petrus wees. En partykeer moet ons net vertrou. Vertrou dat die Here in beheer is, vertrou dat hy in hierdie omstandighede ver na dit al bezig om te kyk. He's looking behind us. En dit is my betekker net so belangrik, dat ons
moet weer dat Jesus in beheer is en dat hy veel verder kyk as wat ons tans in die omstandighede in die situasie kyk. Mag jy, en ek weet nie jou omstandighede nie, weet nie waar jy is nie, maar in die oomblik mag dit miskien vir jou hopeloos lyk, maar weet dat Jesus nog steeds in beheer is en dat hy veel verder as jou omstandighede kyk, veel verder kyk en dat hy al bezig om te kyk na die hoop waaruit kom. Ek hoop jou vra om Jesus te vertrou ook in hierdie tyd. Vertrou in 2021. Weet, hy is in beheer. Mag julle vandag een goeie Vrydag hê. Mag julle baie braai. Mag julle by familie gaan kuier. Mag julle net die guns van die Here beleef. Benne daar waar julle kamp. Mag julle lekker rus, koos daar julle werk. Tannie Marie daar waar julle besig is. Mag julle die seën van die Here beleef. Daniel, daar waar julle besig is. Philip, mag julle net beleef dat die Here meer doen as net julle omstandighede. Jonah, daar waar julle is, beleef die guns van die Here. Beleef hoe hy oor julle is. Gerard, jy het nou baie ver is in Duitsland, mag jy die guns van die Here intens beleef, ook daar waar jy is. Vrede vir jou, ons sien vir julle Sondag, wanneer ons aanlyn diens doen. Rustige naweek julle.